baie van ons, skies tog, sogenaamde, sogenaamde Christene, skies tog, baie van ons sogenaamde Christene, kerke, dien God met die mond, maar nie met die hart nie. Luister baie mooi. Kerke, valse Christene, sogenaamde Christene, dien God met die mond, maar nie met die hart nie. Dit is hoekom daar geen krag in hulle geloof is. Die baie van hulle, dis hoe hulle geloof lyk. Jesus Christus is 'n baksteen, hulle het geen verhouding met Jesus Christus nie. Wanneer laas het jy gesien hoe demone in jou kerk uit mense uitgedryf word? Wanneer laas het jy dit al ooit gesien in jou kerk? Paulus en ander profete, Jesus Christus, oom die prins, ek doen dit. Ons dryf demone uit, dis skriftuurlik. Verstaan jy wat? Jy glo in die Heilige Gees, dit wil jy glo. Jy wil glo in die hemel, jy wil glo in die engele van God, dit wil jy glo. Maar ons moenie praat van Satan en sy bose magte en die hel nie. Daarvan moet jy nie praat nie, want dan is jy vals, verstaan jy? En jy verkondig dwaalleer en jy is 'n valse profeet. Ek vra jou weer, wanneer laas het jy gesien hoe demone uit mense uitgedryf word? Want Paulus, Simon, Petrus, Filippus, Jakobus, hulle almal het gedoen, Jesus het dit gedoen, omdat die prins het dit gedoen, ek doen dit ook. Dis geestelike krag wat jy ontvang van die Heilige Gees om dit te kan doen as God die opdrag gee. Baie, baie belangrik. Wanneer laas het jy gesien hoe God medebroers en susters van jou genees? Wanneer laas het jy dit gesien? Jy sien nie, baie van ons sit sonder aan die kerk en dis Here en dit is sang en jive en kuier en nagmaal en broodjies, koek, susters en koffie. Maar weet jy wat, as jy daar uitstap en jy kry kanker of daar's 'n probleem met jou gesondheid, dan hardloop jy eers dokter toe. Jy hardloop eers spesialist toe. Verstaan jy, voor jy enigszins vir Jesus nader, want Jesus is die mees belangrikste dokter wat daar is. Dit, jy kan dit sommer sien. Jy weet, ek gaan altyd eers na Jesus Christus toe. Maak nie saak wat die probleem in my huis is nie. Wat 'n siekte ek het nie. Ek gaan eers Jesus Christus toe. Ek praat met hom, ek sit my saak voor die Here. En dan as die Here vir my sê, jy gaan hierdie pad saam met my stap, jy het jou kruis ontvang, dat jy gaan. Dan gaan ek nou deur operasies moet gaan, want die Here roep ook dokters en spesialiste op. Ek is nie om hulle sleg te maak nie. Jy weet, 'n dokter en 'n pil kan jou beter laat voel, maar daar's net een wat jou genees. En ek gaan altyd eers na die grootste. Hy is die beste geneeser wat daar is. Want Jakobus 5 vers 15, 16 sê die woord, luister, miskien is Jesus Christus vandag dit vir jou. Vir my is hy 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God. Hy vir my sigbaar in 'n realiteit soos ek en jy met mekaar praat vandag. Hy's in 'n gees in my gees, in my hart. Hy's om my, hy's rondom my, hy's oral. Luister baie mooi. Jakobus 5 15 16 sê die Here vir jou. Luister baie mooi. As ons sondes tussen mekaar bely, tussen mekaar, sal jy genees word van jou siektes en vergewe word van al jou sondes. Alraai, dis 'n belofte in God se woord. God se woord kan nie lieg nie. Dit is deur die Heilige Gees geïnspireer. Maar baie belangrik, God kan geestelik genees, vleeslik genees en verstandelik genees. Ek het al gesien hoe die Here kankers genees. Ek het al gesien hoe die Here mense geestelik genees, wat hy demone uit mense uitdryf, of hulle genees wat hulle weggeleef het van hom, en net voordat hulle die laaste asem uitblaas, sê die Here my op baie mense se pad, ons bid en ons vra dat die Here genees, en die Here genees hulle geestelik en verstandelik. En dis ook vir jou sê, jy moet weet waar die dinge vandaan kom. Jy weet, partykeer bid jy vir mense wat kanker het, en op die einde van die dag is dit nie God se wil om daai mense te genees nie. Hulle op die einde van die dag gaan hulle van die tydelike na die ewigheid toe. Hulle sterf. En dan is daar mense hier buitekant wat sê, sien jy, ek het jou mos gesê daai ou is vals. Hy kan daai vrou nie genees het nie. Ek het jou gesê hy's 'n valse profeet. Maar wat jy nie weet nie, omdat Jesus Christus dit in jou lewe is. Jesus Christus is vir jou baksteen. Weet jy en verstaan jy dat God geestelik, vleeslik en verstandelik kan genees nie? En God is in beheer van hierdie heelal. Hy's in beheer van elke stukkie legkaart van sy glorie en van sy rykdom. Niks en niemand sal die eer van God kan wegneem. Jy moet nie die Heilige Gees bedroef maak, jy moet ook nie die werke van die Heilige Gees teenstaan. Baie belangrik, jy moet weet, jy moet met God kan praat. God het 'n doel en 'n rede en 'n plan met ieder en elk van ons. Jy moet met die stem van die Heilige Gees kan praat. My skape sal die herder se stem kan hoor. Wanneer laas het jy met God se Heilige Gees gepraat binne jou hart? Luister baie mooi.
As ek 'n geleentheid en 'n kans kry, eintlik wil ek vandag vir elke geestelike leier wat 'n kerk het vandag hierdie boodskap bring, want dit wat ek doen, as ek die geleentheid kry om in 'n kerk te staan voor lidmate, ek het nooit daai opdrag van die Here af ontvang nie. Dis hoekom jy my nie binne 'n kerk sal sien wat ek fisies self preek nie, wat ek doen net wat die Here vir my sê. Maar ek wil elke geestelike leier vandag uitnooi. Volgende Sondag of Saterdag, wat ook al, gaan staan in jou kerk reg voor en jy sê vir die mense raak stil. Raak heeltemal stil in julle gees en julle harte. Ek wil vandag hê dat julle in gees vir God 'n vraag vra. Ek wil nie weet wat jy vra nie. Ek wil hê jy moet vir God 'n vraag vra in jou gees. En in gees moet jy antwoord kan terug ontvang vir daai vraag wat jy vir die Here vra. Moet dit nie by jou monde uitspreek en dan hoor Satan wat jy vir die Here vra om te. Verstaan jy? Lewe en dood is in die mag van die tong. Wat jy uit jou mond uitspreek is in die geestesriem. En Satan kan dit hoor en die Here kan dit hoor. Alraai, dit is waaroor die geestesriem. Dis die geestesriem. En dis belangrik. Jy moet in jou kerk staan of jy 5000 lidmate of 100 lidmate. Nou vra jy raak stil, vra vir die lidmate om in hulle gees, hulle harte vir God te vraag te vra, in gees. Want net God weet wat hier binne hulle gees, hulle harte aangaan. En in gees moet hulle antwoord kan terug ontvang vir dit wat hulle gevra het. Jy sal skrik. Vra vir hulle, wie kan vra en wie ontvang 'n boodskap van die Here af? Jy sal skrik, sê vir hulle, die wat die stem van die Here geontvang het, wat 'n antwoord vir hulle, staan op in jou kerk. Jy sal skrik. Hoeveel Christene sit voor jou in die kerk wat geen verhouding met God het, wat nie God se stem kan hoor nie. En dit wat ek weer eens sê, hoor wat ek vra. Wanneer laas het jy met God se Heilige Gees gepraat binne jou gees, binne jou hart? Want jy sien dis baie bose magte, baie geestelike demone, ander geestelike manifestasies en onrein geeste hier om ons. En astrale projeksies en satanisme en allerlei goed hier rondom jou. Hulle kan nie in jou ore inspreek, hulle kan ook self saad in jou hart plant om jou te mislei en te verlei. Maar jy moet hier binne jou gees en jou hart weet Satan nie wat aangaan hier binnekant nie voor jy dit by jou mond uitspreek nie. Baie belangrik. En dit wil ek sê, dit wat jy ontvang van die Here af, wat jy vra, moet jy toets. Here, kom dit van jou af? Het ek dit van jou af ontvang? En dit is hoekom as jy 'n vraag vir die Here vra, ek weet nie wat het jy gevra nie, jou dominee weet nie wat jy gevra het, en Satan weet ook nie wat jy gevra het nie. So as jy antwoord op daai vraag terugkry, dan weet jy, dis die Heilige Gees wat jou terug antwoord. Dan is daai saak reg, dan is jou kanale oop met die Here. Maar as jy dit nie kan doen nie, wil ek vandag vir jou sê, jou eie predikant, jou geestelike leier sal sien hoe min mense in sy kerk werklik 'n verhouding met die Here het. En dit wat ek wil vir jou sê, is ek ooit daai voorreg het, is dit die eerste ding wat ek sal vra in die kerk, as ek daar voor staan, en ek sal sê, weet jy wat, raak almal stil en kalm. Ek wil hê daar waar jy sit, ons dien nie Jesus wat so lyk nie. Ons dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God. Dis die God wat ek kan bid en dien. En as hy in hierdie kerk is, as hy in jou lewe is, vra in gees 'n vraag, in gees moet jy 'n antwoord kan terug ontvang. En as jy dit ontvang, staan op. As jy dit nie ontvang, jy bly jy sit. En jy sal skrik. Hoor wat ek vandag vir julle sê, my liewe broer en suster. Ek kom 'n lang pad. Ek weet wat die Here my gelewer. Satan steel die seëninge weg. Hy steel die stem weg. Hy doen baie dinge en ons mense het nie die kennis en die wysheid. Ons word nie geleer om daai goed terug te eis en op te eis nie. Na sonde tussen jou en die Here staan, is daar 'n muur tussen jou en God. Dis hoekom ek hierdie vraag kan vra, want dis hoe die Here my kom leer. Baie baie belangrik. Wanneer laas het jy wonderwerke in jou lewe gesien? Wanneer laas het jy wonderwerke in jou kerk gesien? Johannes 14:12 sê die Here, ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. Ja, daar praat Jesus met sy disippels. Maar as jy die Heilige Gees in jou het, en God gee vir jou opdrag, dan doen ons nog steeds wonderwerke. My liewe broer en suster, ek kan boeke en boeke skryf. Doen jouself 'n guns. Gaan luister na my leerstelling, die krag van gebed, op my YouTube kanaal. Dan kan julle sien hoeveel wonderwerke in my lewe wat ek ervaar, van plase tot waar ook al waar die Here, dan kan julle gaan sien die krag van gebed, hoeveel wonderwerke het ons al gesien, wat ek deel dit in daai leerstelling, die krag van gebed. Maar kom ons gaan aan. Vir baie van ons sogenaamde Christene het Christenskap in 'n dooie godsdiens ontaard of verander. Dis absoluut die waarheid. 'N godsdienstige ritueel om jou gewete te sis. Jy het absoluut geen gemeenskaplike verhouding met God drie-eenig nie. Vir baie is hy soos 'n trompie karakter in 'n storieboek.